Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En ons kyk hierdie week na les 1, deel van God se gesin vir 31 Desember tot 6 Januarie. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in 1 Johannes 3 vers 1 en dit lees soos volg. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. 1 Johannes 3 vers 1. Ek lees weer. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. 1 Johannes 3 vers 1. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagrus. Jy beskerm ons hierdie aand en hierdie nuwe dag waar ons weer die woord kan open en daaruit kan leer. Ons bid Here asbief dat U ons insig sal gee in die woord. Op ons harte sal skryf. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Woensdag 4 Januarie en die opskrif is verantwoordelikhede van God se gesinslede. En is 'n groot voorreg om deel te wees van hierdie gesin van God. In die lesie vra af ons om kyk na Deuteronomium 6 vers 5 en Matteus 22 vers 37. Dan vra dit: Wat beteken dit en hoe moet ons dit doen? Nou kom ons kyk waarvan word hier gepraat. Deuteronomium 6 vers 5: Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Matteus 22 vers 37: En Jesus antwoord: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Nou die vraag is hoe doen ons dit? Gelukkig gee die Bybel vir ons die antwoord. En die antwoord is nie wat die meeste mense dink nie. Kom ons kyk na Deuteronomium 10 vers 12 en 13 en 1 Johannes 5 vers 3. En ons kyk wat volgens die Bybel moet ons mees gepaste reaksie wees om ons liefde teenoor ons hemelse Vader te bewys. Nou Deuteronomium 10 vers 12 en 13 sê En nou Israel, wat eis die Here jou God van jou as net om die Here jou God te vrees en al sy wete wandel en om lief te hê en die Here jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel om te hou by die gebooie van die Here is 'n insettinge wat ek jou vandag beveel dat dit met jou goed kan gaan. In Johannes 5 vers 3 sê want dit is die liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie. Nou ongelukkig baie Christene glo dat om God se gebooie te gehoorsaam is wetties. En veral wanneer dit kom by die vierde gebod. Hulle beweer dat uh al wat ons nodig het om te doen is om God lief te hê en ons naaste soos onself. Maar God maak dit egter baie duidelik. Dat ons openbaar ons liefde vir God en vir ons naaste deur God se gebooie te gehoorsaam. Ons het gelees in Johannes 5 vers 3 want dit is die liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar. Ons het God lief en daarom gehoorsaam ons sy gebooie. Maar hierdie gedeelte bevat meer as dit. Hierdie gedeelte wat sê want dit is die liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar. Ons weet van en ondervind God se liefde deur sy gebooie te gehoorsaam. In Matteus 7 vers 21 tot Sewe doodrig. Het Jesus gepraat van mense wat na God se woord luister en dit doen. En hy het hulle vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op 'n rots bou. En toe praat hy van uh, die diegene wat die woord van God hoor, maar nie gehoorsaam is en dit hulle vergelyk met 'n dwaase man wat hulle huise op sand bou. En die gevolge was natuurlik dat die huis in mekaar gestort het. Albei het die woord gehoor, een was gehoorsaam en die ander een nie. Die gevolg het die verskil tussen lewe en dood aangedui. Ons vra aan die einde van die dag: Dink nou oor die verband tussen liefde vir God en gehoorsaamheid aan sy wet. Waarom sou liefde vir God so aangedui word? Hoe kan gehoorsaamheid al die gebooie daarin liefde openbaar? Nou weet jy, dit is regtig hard sê dat so 'n vraag enigstens gevra moet word. As jy lief is vir iemand soll nie ek graag wil doen wat hulle gelukkig maak nie. Hoe koms daal jy as jy lief is vir iemand iets wil doen wat hulle hart gaan seermaak? Dit kan jou tog enige vreugde gee nie. Nie as jy lief is vir hulle met jou hele hart nie. En dit is veronderstel om logies te wees. Dit is so jammer en skokkend dat so 'n eenvoudige konsep iets geword het wat moeilik is om te verduidelik. En dit as gevolg van die mense, weier om die sonde te los want die mense het liewer vir die sonde geword as vir God. Jesus stel dit tog so duidelik. Johannes 14 vers 15: As jy my liefhet, bewaar my gebooie. Johannes 14 vers 21: Wie my gebooie het en dit bewaar, dit is hy wat my liefhet. Johannes 15 vers 10: As jy my gebooie bewaar, sal jy in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Ek sluit af by Prediker 12 vers 13. Die hoofsaak van alles wat gehoor is, is vrees God en hou sy gebooie. Wat dit geld vir alle mense. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. Dankie, Hemelse Vader, dat u woord baie duidelik is. Maar Here, ongelukkig het hierdie eenvoudige konsepte van die waarheid verlore geraak en die leuns wat sal wil verkoop. Nie net in die wêreld nie, maar hierself onder Christene. Here asseblief. Sal U asseblief die skille van die mense se oë afhaal. Sodat hulle hierdie eenvoudige waarheid wat soveel gewig dra dat hulle dit kan raak sien, kan besef. Dit tot bekering kom. Here, nie net hulle nie, maar ook ons. Eer waar daar 'n sonde is, wat nog skeuilig maak te sal by in u 'n sonde waarvoor ek te lief is om te laat gaan. Here vergewe asseblief. Reinig en skeek ons se oorwille. Ek bid dit asseblief van Jesus se naam. Amen. Baie dank julle saam. Alles al skakerits vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.